Wynproe by Midfield se golfbaan. En by Cucina en by Ascent. Dit is 'n wyn journey. 'n Wyn journey. Ja. Dit lyk nog. Wynproe met 12 plase. En wat is die plase? Ken jy hulle uit jou kop uit? Ek kan hulle nie uit my kop uit nie. Jy sal 'n roetekaart met al jou plase kry. Okay. En dan kan jy stap en proe. En dit lyk op baie suksesvol te wees. Ja, die wind het nou ongelukkig 'n bietjie opgekom, maar ons het 350 kaartjies verkoop. Well done. Kyk hoe staan die mense queue. Ja, lekker gewild, hè? As jy gescan. Wat gebeur alles hierso? My man scan my sommer vir nie. Wat gebeur alles hier? Ons is besig om glas uit te handig. Mandjies om in die arms te sit en te skryf. You've been scanned? Hallo? Ja. Een kaart, een, twee glase asseblief. So maak ons nou. Is daar twee roetes? Het jy te veel wyn gedrink? Ek ook. Ja, jy lyk Ek het my hoed afgehaal. Jy lyk soos hy wat te veel wyn gedrink het. Nee man, jy mag nie sê dis op 'n Sondag. Is dit? Ja. Okay, maar welkom hierso. Ek hoop jy geniet dit. As jy 'n wynkenner, gaan jy weer hier na dese. Maar ek kom by. Okay, mooi. So Thelema Wynplaas. So ons het Sauvignon Blanc, Chardonnay, Mountain Red, rooi versnit, Shiraz Petit Verdot Grenache, Merlot is in die topverkope van of in die top 5 verkope van retail sales gewees laas jaar en dan ons Cabernet Sauvignon wat ons vir baie bekend is. Maar hierdie is meer jou appelkoos en pineappels. 'n Bietjie Chardonnay. From where are you? Bakkerhuis, Robinson. Hier tussen die Tarantale gaan ons nou wyn proe. De Krans. Are you from De Krans? Yes. Where are you from? Where am I from? We're from Paarl. Paarl. We're basically 15 minutes away from James Sedgwick whiskey distillery. So yeah, that Paardeberg. That's where we're from. Okay, good. Yeah. Show me the label. Yes, I'm gonna definitely get. Krone. Thank you very much. Lekker, nee? In die wind en weer. The reserve. The winemaker is Christo Lerish. Is it? Yes, so family owned. They specialize with Cabernet Sauvignon. They make three different wines, a red blend called the Richesse, and then I've got the classic cab and the reserve cab. The reserve cab being their finest expression, also slightly smaller production. Yeah. Van watse plaas is jy? Hierdie is Leeuwenkuil. Wys my. Leeuwenkuil. Leeuwenkuil. En is dit 'n lekker wyn? Absoluut, absoluut. Hulle het Shiraz van die jaar gewen en hulle rosé is baie populêr as my gunsteling. O, My gunsteling. okay. Dankie. Wat is daai? Hierdie is die Shiraz. So het actually Shiraz van die jaar gewen vir die platteland. Verskriklik lekker. Maar proe maar en dan moet jy vir die video sê. Ja, lekker. Hallo. Wat drink sy? Die rosé? Die rosé. Ja. Baie lekker, baie lekker. Rietvallei, waar is Rietvallei? Dit klink of dit in Pretoria is. Nee, dis in Robertson. O, Ja, nog van die wat is daai wat jy geskink? Dit is ons red muscadel toe net. Nou sê ek gaan in die ry staan vir hom. 'n Goeie idee, hè? Baie goeie idee, ja. Muscadel. Red muscadel. Waar het hulle gesê kan ons bestel? As jy klaar is, is daar 'n punt waar jy kan bestel. Top Smith so sal hê, Top Smith Red sal hê en dan Makro sit. Hoor hierso, maar waar is jou plaas? In Robertson. Robertson. Ja. En dan maak jy lekker wyn. Ek maak nie die wyn nie, ek verkoop dit, maar die wyn Gooi is my baie ook 'n lekker. bietjie, gooi my 'n bietjie van daai red muscadel. Rietvallei van Robertson. Yummy, dis soos pudding. 'n Lekker vergadering nou hier in Sent. Goeie idees uitdink. I love a Merlot. Okay, we'll get that. Let's get that away. But I think if you have enough, Nico, waar is jou plaas se naam? you become a Ek werk by Robertson Winery in Vet Baas at Wynenmeer. Oh, is this Robertson? Wys 'n bietjie vir my, wys my die label. Is dit lekker wyn? Is vrek lekker wyn. Vrek lekker wyn. Beste R80 wat jy kan spandeer in die jaar. 51% Cabernet, 49% Shiraz en 8 maande in tanks met houtstade. En ek van jou, ek hou van Dis rarig, van die 64 wyne wat Robertson maak, is die een wat ek die tweede meeste drink na die Chardonnay. Sauvignon Blanc. Wat is die idee van die seekoei? Dit is die mascot van Fat Bastard meer, dis Mr. B. So Fat Bastard is about living large and this large. Tel my, is dit 'n goeie plan hierdie? Dis 'n baie goeie plan. Ja. Kry mense 'n bietjie uit. Ja. Op die grasperke. Geef hulle lekker wyn om te drink, laat hulle kele biere leer ken. Ja. Kyk wat die wind ingewaai het. Hoeveel twee? Ry rond en niks doen nie. Hæ? Bring ys om die wyn koud te hou. Is dit so? Entrance is a success, eh? Ja. Are you drinking also? No, I want you to. Spier, al die pad van Spier af. Wat is so lekker in Spier? Hæ? Al ons wyne. Is dit? Ons het ons vroeër wyne hier so vandag. Chardonnay en ons Sauvignon Blanc. Wat is die beste een? Dis die twee. Ja. My persoonlike favourite is Chardonnay. Ons het ons blend, ons creative blok hier ook. Hier kyk is 'n blend van Shiraz en dan nog twee ander ook. Is daar een van hom wat oop is? Ja, hier. Hoekom is daar 3 op? Want Is dit die mengselwyne is die lekkerste. Dit staan vir die 3 verskillende hoeveelhede variëteite druiwe wat in een wyn is. Ja, Enige iets, ja. Mag hierdie wonderlike sentiments. Why not? It's a lock up and goes. Security is great. There's a lifestyle here, resort style living. En is dit 'n goeie belegging enigstens? Ons verhuur hulle uit. Mense wil hier bly. Baie beleggings het gekoop vir 'n rede. Mooi. Hoeveel is nog oor? Hoeveel is hier nog oor? Ons het 60% al verkoop. 60%. Ons is met 30 oor. Hoekom sal mense 'n Ascent koop? Want dit is 'n luxury living. Lock up and go. Geen maintenance nie. Jy kom hier en jy bly net lekker. Geen services nie. Dit is 'n absolute goeie belegging. Jy kan dit koop en dan kan jy dit kry om te hier ons op gee. En gaan jy hierder kry, Wade? Ons gaan definitief hierder kry. Daar is baie min beskikbaar op hierdie oomblik vir die reis. Where's Cocina? Is it nice restaurant? It's a nice, that's a nice one. Is it? You can taste my food, yeah. Okay. Van watter wynplaas is jy? So, van Alto. Wys my 'n bietjie. Ja, so van Alto. Ek het vandag die Shiraz en die Cabernet Sauvignon hierso. Ja. Is dit lekker? Dit is bitterlik lekker. Alto is Seker? altyd lekker. Ja, en ons doen net rooi wyne, so dis maar net 'n interessante feit. So, ja. En het jy al 'n prys of twee gewen? Ja, ons het pryse gewen, ons het die Veritas gewen, ons het vir ons Rouge het ons ook, wat 'n wonderlike feather in ons cap is ons het 100 jaar oesjaar gehad in 2022, een van die enigste plase in Suid-Afrika wat daai accolade kan hê. En dis ook kommersieel wat ons het verkoop al vir 100 jaar, so ja, het is groot geword met hom. Dis Stellenzicht. Waar is dit? Ons is in die Stellenbosch area in die Helderberg. Stellenbosch in die Helderberg. Ja. En is julle wyn lekker? Dis die beste wyn. Jy is seker? Ja. Wys my bietjie jou bottel. So dit is Chardonnay. Thunderstone Chardonnay. Dit is rosé. Okay, wat is die lekkerste een? Die lekkerste een. Vir my is dit die Syrah. Rooi wyn. Prys al gewen. Hy het uit die trofee by die Trophy Wine Show het ons die trofee gewen vir beste Syrah. Mooi. Vir die Syrah, die die ene opgestel vir die trofee. So, baie dankie. Julle is baie suksesvol. Ja, dis baie lekker. Ja, die weer het mooi saam gespeel. En dis alles mooi. Nee, wind is lekker geweest, man. Vra nou vir die mense hoe voel hulle daaroor? Voel julle oor hierdie dag? Baie lekker. Sal jy volgende jaar weer kom? Verseker. Goeie gedagte.